Okay, ek het gesê ek wil net kom kyk. So maak my oop jou boek. Ag nie jou boek nie, jou blaai. Ja, ons doen nou maar 'n vergadering met jou ouers. Dat jy dit nie. Okay, die heel eerste enetjie. Wie kan vir my sê hoeveel gaan x wees? 72 hoekom? Raaklijnkoord. Baie mooi. Okay, hoeveel gaan y wees? Hoekom? Raaklijnkoord, so maklik. Okay, dan begin ons hierso by voorbeeld 2. Julle sê net vir my die ding is nie aan nie. Is dit load shedding of iets? Is hy heeltemal af toe? Kyk, maar kom net gou reset. Is dit daarso wat hy getrip het? Johan, staan gou op asseblief. Dit kan wees. Dankie, Johan. Okay, terwyl hy daarso aangaan, wil ek net gou sê, onthou asseblief dat wanneer hulle vir jou 'n som gee in die eksamen waar daar 'n paar onbekendes is wat jy moet uitwerk, is daar 'n rede hoekom dit in 'n spesifieke alfabetiese orde is. Okay. So begin altyd by die klein of by die eerste een in die alfabet en dan gaan jy so intoe. As jy nie daai een kry wat eers in die alfabet is nie, daar gaan maniere wees, moontlike maniere om die ander te kry, maar die maklikste pad gaan wees om te begin by die eerste een en jy gaan hom dalk weer nodig hê vir die volgende een en so aan. So as jy nou in daai som kyk, dan sal jy nou sien die eerste letter in die alfabet daarso is M. Nou, wie kan sê gou vir my as jy na daai skets kyk, wat onderspan daai hoekie wat M is? Wat se koord onderspan hom? FB onderspan daai hoek M. Okay? En wat doen daai koord? Kan jy sien hy maak ook 'n hoek met die raaklyn. Né? Wat se hoek is die hoek wat hy maak? 75. So daai raaklynkoord sê mos, die hoek wat die koord met die raaklyn maak, is gelyk aan die hoek wat die koord onderspan. So M gaan dan gelyk wees aan 75 grade en jou rede is raaklynkoord. Ek wag net vir die ding om op te hou flikker. Okay, na hom of na M gaan dit X wees. Nee. Right, wat se koord onderspan vir X? DB, kan julle dit sien? En wat se hoek maak daai koord met 'n raaklyn?
55. So x is 55 grade en jou rede is weer raaklyn koord. Okay, dan gaan ek na y toe. Wat se koordonderspan vir y? BE en maak BE weer 'n hoek met 'n raaklyn 50. So y is gelyk aan 50 grade en jou rede is weer raaklyn koord. En nou moet ek vir Z kry. Nou Z word die koord wat Z maak. Kyk gou op die bord is FB. Maar ek het nie die grootte van daardie hoek daarson nie. OK. Ek sou hom kon uitwerk. Dit sal moontlik wees. Maar is daar iemand wat vir my kan sê hoe ek Z kan kry sonder dat ek 'n ander hoek eers hoef te gaan bereken het? M. Hoe gaan jy M se waarde gebruik? Wat gaan jou rede wees? Die teenoorstaande hoeke van 'n koordevierhoek, baie mooi. sien julle? M en Z is die teenoorstaande hoeke van die koordevierhoek. So hulle twee is hulle gelyk aan mekaar. Nee, hulle is supplementêr. So Z is gelyk aan 105 grade en jou rede is die teenoorstaande hoeke van die koordevierhoek. Kyk, wie het almal daar reg gekry? Laat ek gou sien. Mooi. OK, jy gaan al jou punte kry, maar jy mors baie van jou tyd. OK. Onthou, meetkunde is erg oor tyd, maar jy gaan dis reg vir nou. Jy gaan later aan hoe meer ons dit oefen, gaan jy die korter maniertjies raak sien om hom te kan kry. Maar jy gaan geen punte verloor nie. Om aansoek te doen vir ekstra tyd moet jy herhaaldelik nie klaar kry met baie van jou vakke se vraestelle nie. Dan moet jy by Juffrou Marley Kreer aansoek doen, dan moet jy 'n sielkundige gaan sien, laat hulle kyk wat is die probleem, kan jy nie lees nie, kan jy of nie vinnig genoeg lees nie of kan jy nie vinnig genoeg skryf nie. So dis 'n redelike proses, maar dit begin by Juffrou Marley Kreer. OK. Wie af? Sorry. Wat gaan nou aan? Seker nou mense wat warmers of iets aan. OK, kom ons kom gou by die laaste enetjie, voorbeeld 3. Ons begin gou met hoek X. OK, dis die eerste, ons moet X en Y daarso kry. Nou wat ek in hierdie skets het, is net 'n raaklyn. sien julle dit? Daar's nie 'n middelpunt nie. Daar's nie 'n koordevierhoek nie. En baie belangrik, moenie dink E, F en C, D is parallel nie, hoor? Dit sou hulle vir jou moes gegee het, as jy gedink het hy is parallel. Hulle kan miskien wees, maar daar's geen bewyse daarvoor nie. So ek kyk nou na X. Wat 'n koord maak vir X? Die koord wat hom maak is BD. sien julle almal om BD onderspan vir X. Maar BD maak dan nou 'n hoekie met die raaklyn wat B1 is. Maar ek het nie vir B1 nie. Kan jy dit sien? Maar nou moes jy die triek daar raak gesien het, dat B1 ook deur 'n koord in die groter sirkel gevorm word. sien julle? BF in die groter sirkel is ook 'n koord. Dis dieselfde koord wat vir B1 maak. En kyk gou op jou skets, wie of wat se hoek onderspan BF dan? Nicole? Hoek E wat 54 is, nê? Nee. So kan julle almal sien, ons kan sê dat B1, hoek B1 gaan gelyk wees aan 54 grade, want dis raaklyn koord. Ek sal nou as hy hierdie ding weer ophou flikker, weer dit vir julle wys, ook hier op die skets.
OK, en nou as ek B1 het, dan kan ek mos vir X gaan kry, né? Nou werk ek weer in die klein sirkeltjie. So X is ook gelyk aan 54 grade en is ook my rede raaklynkoord. En nou moet ek vir Y gaan kry. Vir Y. Y word nie gemaak deur 'n koord nie, kan julle dit sien? Hy's nie, daar's nie twee koorde wat hom maak nie. So dit maak dit nou nogals 'n bietjie moeilik. Hy is 'n hoek in 'n vierhoek, maar dit is nie 'n koorde vierhoek nie. Kyk baie mooi. CEFD is nie 'n koorde vierhoek nie. Hy's 'n vierhoek, maar dis nie 'n koorde vierhoek nie. Wie kan vir my sê wat is Y? OK, baie mooi is een manier. Ek het vir julle 'n paar keer gesê, as jy die som van die binnehoeke en aangrensende hoeke op 'n reguit lyn gebruik, wat mis jy? Buitehoek van die driehoek. OK, so Y is die buitehoek. Hy gaan gelyk wees aan X en 38 grade saam. Sien julle almal hom? OK, so Y is gelyk aan X se waarde wat 54 grade is en 38 grade. En dit gee vir my wat 92. 92 grade en my rede is buitehoek van die driehoek. Sien julle hoeveel keer mis 'n mens die buitehoek, né? En dan is dit dubbelwerk. En jy gaan sien ons kry ons gaan later somme kry. In Engels noem hulle is riders. In Afrikaans is dit moeiliker. Hulle het nie so 'n naam nie, dit is net moeiliker probleme. En in daai meetkundesomme het ons nie waardes nie. So ons het nie 'n 38 of 'n 10 of 'n watse grade nie. En dan gaan jy alles in terme van X of soms in terme van glad nie 'n veranderlike eers sit nie. En by daai is dit almal buitehoek van die driehoek. So jy gaan sien wanneer ons by hulle kom, dan gaan jy nie kan binnehoek van die driehoek aangrensend doen nie, want daar is nie waardes nie. So dis hoekom ek hamer op julle dat jy die buitehoek begin raak sien in plaas van binnehoek aangrensend. OK, ek wil net is almal seker, daar's 'n paar van julle wat gesê het jy het met voorbeeld 3 gesukkel en nou was die ding weer af. Is julle almal reg met hom? So ek het daai hoek eers gekry met raaklynkoord en toe het ek X gekry met raaklynkoord in die kleiner sirkeltjie en toe sê ek Y is die buitehoek van die driehoek. OK, dan kan jy vir my daai blaaivat wat ek vir jou uitgedeel het. Dit is net die gewone oefening 11 in jou handboek. Gewone oefening 11. Ons gaan hierdie eerste drietjies gou saam met mekaar doen. En dan gaan jy vraag 4 en vraag 5 self probeer. OK. Kom ons recap net gou vinnig deur al 9 van ons stellings. Die eerste stelling is die lyn van die middelpunt op 'n koord. As hy 90 grade is, dan halveer hy die koord. As hy die koord halveer, is hy 90 grade. Tweede een, die hoek by die middelpunt is 2 keer so groot as die hoek by die omtrek. Derde een, hoek in 'n halwe sirkel is 90 grade. Vierde een, gelyke koorde onderspan gelyke hoeke, daai selfde ma en pa met die kinders, né? Dan die vyfde ene is die teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek wat supplementêr is. Die sesde een is die buitehoek van 'n vierhoek is gelyk aan sy teenoorstaande binnehoek. Dan is ons klaar met die koorde vierhoek, dan gaan ons na die raaklynstellings toe. Die eerste raaklyn is 'n radius is loodreg op die raaklyn. Altyd. Die 8ste enetjie is raaklyne uit dieselfde punt. Hulle is gelyk aan mekaar en die heel laaste een is raaklynkoord. Ken julle almal al 9 van daai klaar, né? 3 by middelpunt, 3 by koorde vierhoek, 3 by raaklyn. Nou as ons kyk na hierdie heel eerste som, wil ek weet, het hy 'n middelpunt? Ja. So ek moet stelling 1, 2 en 3 in my agterkop hou. Het hy 'n koorde vierhoek? Alhoewel daar is 4 punte, maar hy's glad nie verbind toe of met die kruis nie. So ja en nee, maar eintlik meer nee as ja. OK.
Het hy 'n raaklyn? Nee. So van al 9 stellings wat ek het, is hy nou klein gemaak na net 3 toe. Ek dink julle kan in elk geval as jy na daai skets kyk weet wat se stelling gaan hier voorkom, nê? Nee. Kan julle sien? Wat een is dit? Stelling 1. Okay, hulle sê vir jou A en B is 2 koorde, A, B en C, D is 2 koorde van 'n sirkel met 'n middelpunt O. OE is loodreg op CD en AF is gelyk aan FB. Dan sê hulle OE, daai stukkie is 4 cm en dis hoekom ek hierdie nou vir julle uitgedeel het dat jy op hom kan teken. OK. Jy moet highlighters gebruik, jy moet kleurpenne, enigietsie wat jou kan assist hierso wat jou help om die goed raak te sien. Daai is 4 cm, OF is 3 cm en die hele AB is 8 cm. Bereken die lengte van CD, so ons wil op die ou einde daai stukkie hê. Nou as jy gou dink aan die eerste stelling, het ek mos vir jou gesê Pythagoras. Daar's ietsie soos Pythagoras, want daar's driehoekies en 90 grade en wat. Nou hierdie is die enigste som. Ek hou eintlik nie van hierdie som nie, want dan dink julle kan goeders gaan intrek en jy mag nie. Maar die een ding wat jy kan weet is, as hier 'n radius is, dan is dit presies dieselfde radius as wat daarso is. Al die radius dieselfde lengte in dieselfde sirkel. Nou kyk gaan na my plan hierso. Ek het die lengte van daai sy en ek het die lengte van hierdie twee sytjies. Hulle is elkeen 4 cm want hulle sê vir my hy halveer. Al wat ek nodig het by hierdie regterkant is 'n 90 grade hoek. Kyk wat ek nie het nie. Maar ek kan een gaan bewys. As ek daai 90 grade hoek bewys het en ek kan Pythagoras doen en ek kry die lengte van die radius, dan het ek ook die lengte van daardie radius en daardie radius en elke ander radius in hierdie sirkel. En as ek die lengte van daai radius het en ek het die lengte van daai sy, het ek klaar 90 grade hoek om Pythagoras te kan doen in daardie drie. Sien julle die plan? Almal. OK, so kom ek gaan hom saam mee doen. Laat ons seker is ons doen hom volledig en skryf alles wat ons moet skryf. Reg, so jy gaan moet spesifiseer in watter driehoek werk jy want daar's mos nou 'n klomp driehoeke. So ek sê in driehoek O A B. Die volgende deel hoef jy nie te skryf nie. Ek skryf dit laat ek kan sien. OF is 3. Dis nou gegee. Jy kan daarso skryf gegee vir jouself dat jy weet. AF is gelyk aan FB is gelyk aan 4 cm. Dit het hulle ook mos vir jou gegee. Jy het mos geen stelling gebruik om dit te gaan bepaal nie. Hulle sê vir jou hy halveer en hulle sê vir jou is 8. So dan gaan elke gedeeltetjie mos nou 4 wees. Nou onthou julle ek het gesê aan die begin wat ek daar nodig het is 'n 90 grade hoek om Pythagoras te kan doen. So ek gaan sê OF is loodreg op AB. Kan julle sien van alles wat ek nou daarso geskryf het, is daai laaste sinnetjie nie op my skets nie. Dis my bewys, dis my stelling, dis my kennis. So hoekom sê ek hulle is loodreg op mekaar? Want die lyn van die middelpunt halveer koord. En nou kan ek mos Pythagoras doen. So ek sê 3 kwadraat plus 4 kwadraat is gelyk aan OB kwadraat. My rede is Pythagoras, ek moet daai skryf, so OB is gelyk aan 5.
Nou gaan ek daai OB se lengte gebruik by OC sê nou maar. Okay. OC is 5. Nou het hulle op enige plek vir my gesê OC en OB is dieselfde lengte? Nee, dis my kennis, nê. Nee. Hoekom is hulle dieselfde lengte? Dis my rede. En nou kan ek mos nou Pythagoras in die tweede driehoek ook doen. Ek het 'n 90 grade hoek. Ek het die radius sy is 5 en ek het die ander sy wat hulle vir my gegee het is 4. So daai sytjie OE is 4. Dit het hulle vir my gegee. En OE is loodreg op CD. Dit het hulle ook vir my gegee. So ek het 'n 90 grade hoek. So nou kan ek sê 5 kwadraat is gelyk aan 4 kwadraat plus CE kwadraat. En dan gaan CE gelyk wees aan 3. Kan ek nou al weet hoe lank is CD? Kan ek nou net gaan skryf so CD is 6? Ek moet dit bewys. Hulle het nie vir my gesê CE en ED is ewe lank nie. So ek gaan nou eers sê CE is gelyk aan ED. Hoekom sê ek so? Want die middelloodlyn, die lyn van die middelpunt, lyn van middelpunt is loodreg op die koord. So CD is 6. Alles wat ek daar geskryf het waar daar staan gegee, is nie nodig, jy kry nie punte om dit te skryf nie. Ek het dit net geskryf om te kan sien. Okay. Maar sien jy hoe baie moet jy doen vir ietsie wat eintlik so kort en vinnig is? Okay. So maak seker hy is volledig. Dit moeilik? Maklik, né? Nee? Kyk, kom ons gaan na vraag 2 toe. In die sirkel met middelpunt O is BO loodreg op OD. En AE is gelyk aan EC. En AOD is 116 grade. Dan moet jy die grootte van C bereken en ABC. Nou kom ons dui gou alles op ons skets aan. Daai hoek daar AOD, daai hele hoek is 116. Stem jy sommer, ek het sommer klaar vir O daarso. As ek weet daai hele hoek is 116 en hulle sê vir my daai hoek is 90, dan kan ek mos weet daai hoek is 26. Het ek dit met bewys gedoen? Nee, dit was algemene kennis. As die twee goed saam 116 is en die een is 90, dan is die ander een vanselfsprekend 26. Okay, het ek 'n middelpunt? Ja, so dis stelling 1, 2 en 3 wat ek hier in gedagte moet hou. Nou kom ons kyk gou-gou, wat is daar van stelling 1? Is daar 'n lyn van die middelpunt bo op 'n koord, waar die koord eider gehalveer word of daai lyn is loodreg op hom? Ja, dis daai lyn OE wat AC halveer. So stem jy saam met my, ek gaan dit moet bewys, maar daai hoek is 90 grade. Maar dis nie gegee nie, ek moet dit bewys. Met stelling 1. Dan, volgende, is die enigsins 'n stelling 2 hierin? Is daar 'n hoek wat by die middelpunt gemaak word? AOB, baie mooi. AOB maak 'n hoek by die middelpunt. Daar's actually ook AD wat 'n hoek by die middelpunt maak. Net terloops dat jy hom sien. Okay, kom ons kyk eers na AB.
onderspan AB 'n ander hoek ook. So hy maak daai hoek by die middelpunt, maak hy 'n ander hoek ook. C. sien julle hom? Okay? So wat se stelling is daai? Stelling 2. Stelling 2 sê die hoek by die middelpunt is 2 keer so groot as die hoek by die omtrek. So ek gaan hulle net gou-gou vir my daarso 'n merkie maak dat ek onthou. Hulle twee het iets in gemeen. Hulle is nie dieselfde nie. Kom ons maak daar 'n kruisie en daar 'n dubbel kruisie. Dat hulle nie dieselfde maak en dink hulle gaan dieselfde grootte wees nie. Want dit is partykeer 'n fout wat ons maak. Ons dink die hoek by die middelpunt is so groot soos die hoek by die omtrek, maar dis dubbel. Okay, AD onderspan hy 'n ander hoek behalwe daai hoek by die middel. Nee, hy onderspan nie nog ietsie nie. Nee, dit sou beteken daar kom ander lyne ook uit hom uit wat hy nie doen nie. Die derde stelling wat ons met middelpunt het is hoek in 'n halwe sirkel. Hoek in 'n halwe sirkel sal beteken jy het 'n deursnee. Het jy 'n deursnee daarso? Nee, so hy's uit. So ons het stelling 1 available en ons het stelling 2 available en dan sien ek hierso is driehoeke. Gewone driehoeke waar ek ietsie kan gebruik. So kom ons begin gou ons kyk wat hulle vra. Hulle soek hoek C. Het ons iewerste inligting van hoek C? Kyk op ons prentjie, hy het 'n merkie. So ons kan hom connect, né? Hoeveel gaan hoek C wees? 13, baie mooi. Okay, kom ons skryf hom gou alles neer wat ons moet om op hom uit te kom. So ek gaan eers sê ek AOD is 116, want dit het hulle vir my gegee. En wat is hy? BOD is 90 grade, dit het hulle ook vir my gegee. So ek weet dan nou, AOB is 26 grade. Almal reg? So nou gaan ek sê, hoek C is gelyk aan 13 grade. En wat is my rede? Hoek C is gelyk aan 13 grade. Hoek by middelpunt is gelyk aan 2 maal hoek by omtrek. Okay, nou ek het nog ietsie op my skets aangedui en dit was dat daai hoek 90 grade is. Ek gaan dit net gou neerskryf voor ek dit vergeet. Voor ek dit gebruik en dit nie bewys het nie. So ek gaan net sê OE is loodreg op AC, want dis die lyn van die middelpunt. Halveer die koord. Okay. Kom ons kyk gou wat vra hulle nou vir my. Hulle soek nou die grootte van hoek ABC. So dis hierdie hele hoek hierso. Daar. Right, kom ons maak 'n plan. Kom ons kyk. Eerste ding wat ek vir jou wil sê, kom in. Julle papiere is van die boekstoor. Okay. Dis uitvalstelle. Nee, dit is nie van hom nie. Ek sal klas rekord ook in elk geval. Gaan net in die boekstoor dan vra jy vir Ronel vir een van of jy kan met vat uit my hoekie uit sê dit was nou al klaar weer uit. En dan kan jy dit vat dis om net uit die hand spyt so dan. Ons gaan ons vandag in die klas en die klas en dan ons gaan die ou
Okay. Het julle vir my 'n plan? Kan ek gou een ding net vir jou sê? Ietsie wat julle gereeld 'n fout maak wat jy nie moet doen nie. Hierdie hoek en hierdie hoek is nie dieselfde lengte omdat daai sy en daai sy ewe lank is nie. Verstaan julle wat ek bedoel? As daai sy en daai sy ewe lank was, dan kon jy gesê daai hoeke is ewe groot. Maar hierdie is 'n hele sy van die driehoek wat net gehalveer is. Dit het niks met die hoekgroottes te doen nie. Hoor julle mooi wat ek vir jou sê? Okay, so kom ons kyk gou in hierdie driehoek. Het ek daai hoekie. En ek het hierdie hoek bestaan ook uit 2 gedeeltes. Ek het ook daai hoek daarso. Right? Jy kan nie sê daai hoek en daai hoek is ewe groot nie. Dat dit gelyke koorde, gelyke hoek is, maar daai is nie 'n vierhoek nie. So kom ons dink bietjie, kyk bietjie, wat kan jy alles daarso gaan bereken met dit wat jy daar het? Buitehoek van 'n driehoek, so dan gaan ons daai gedeelte bereken, is dit wat jy bedoel? Okay, kom ons skryf hom net, ons doen hom net gou rofweg hier op ons blaai, dat ons kyk of ons plan bymekaar kom. Ek haal daai ene uit. So as daai hoek 90 grade is, dan sal ek mos nou sê 90 grade minus 13. Okay, so dit gee vir my dan 77 grade. Okay, so ek het daai hoekie. Nou kort ek nog daai gedeelte. Dan gaan jy daai antwoord kry. Daai hoek. Hy gaan nog nie verstaan jy my Andra, hoekom hy nie heeltemal gaan werk nie. As jy sê 180 het dit te doen met daai binnehoeke, ons soek nou nog daai ene. Okay, maar ons het nog nie daai hoek nie. Ons is nou al nader. Hoor wat sê sy, ons is buitehoek hierdie kant toe. Wat? E2 is ook 90, hulle almal is 90 grade. Ja, ons kan vir B1 kry op 77. Okay, jy het een van sy hoeke. Hoe gaan jy die ander 2 kry? Hy bly nog steeds hierso. Hy kom nie in daai een nie. Kom ek wys gou vir julle, kan ek julle uit julle misery uitsit? Nee. Hoekom sal hulle gelyk kan wees? Waar is die hoek by die middelpunt? Waar is die daai BC maak vir A? BC maak nie 'n ander hoek nie. Daar's geen rede dat daai 2 gelyk moet wees aan mekaar nie. Geen nie. Okay. Kom ek sê vir julle, as ek jou raad kan gee, gaan doen dit altyd. Kies jou een kleur wat jou radius kleur is. En dan gaan highlight jy jou radiusse. Okay. Daai is nou almal radiusse. Maar kan jy sien dat hierdie radiusse nou 'n gelykbenige driehoek hier maak? Wat gaan beteken dat hierdie hele hoek en daardie hele hoek ewe groot is en jy het daai hoekie daarbo. Hy is mos 26. So ek kan sê 180 minus 26 gedeel deur 2 dan het ek daai 2 hoeke.
En dan het ek daai een en ek het daai een en ek plus hulle net bymekaar. Is julle happy met die plan? OK, so wees wakker vir jou radiusse. Ons gaan nou eers bo begin. Ek het nou gesê daai hoek is gelyk aan mekaar. So ek gaan sê hoek B1 plus 13 grade moet gelyk wees aan 90 grade, dis die buitehoek van die driehoek. Jy kon ook binnehoeke daar gebruik het, want jy het mos daai binnehoek, hy's ook 90, en sê net dit als van 180 afgetrek het. So B1 is 77 grade. Dan weet ek B2 is gelyk aan hoek BAO. Die rede daarvoor is dat OB is gelyk aan OA, want hulle is radie. So as ek nou vat 180 grade minus 26, dan is dit 154. Dan vat ek 154 en ek deel hom met 2. Dan kry ek ook 77 grade. Want dit is die som van die hoeke van 'n driehoek. Ek het klaar gesê daai hoeke is gelyk aan mekaar. Daar sê ek hulle is som 180 oor som van die driehoek, so ek kry vir B2. So nou kan ek mos sê ABC is gelyk aan 77 plus 77 en dit gee vir my 154 grade. Alright, is daar enigiemand wat voel hulle is totaal en al in die donker met hierdie? Hulle weet nie waarna om te soek nie. Hulle weet nie hoe die goed lyk nie. Hulle sukkel. As jy nog sukkel om dit raak te sien, is dit fyn. Maar as ek dit vir jou wys, sien jy dit? Verstaan jy dit? OK. Kom ons kom gou by vraag 3. Het vraag 3 'n middelpunt? Ja, so stelling 1, 2 en 3. Het vraag 3 'n koorde vierhoek? Ja, hy het. En dis die criss-cross ene, sien julle hom? So daar is ma's en pa's wat dieselfde kinders het in daai ding. OK. O is die middelpunt van die sirkel. AB is 'n middellyn. Wat beteken middellyn? Hoe kan 'n halwe sirkel, kom ons sit hom sommer klaar in. Is daai een daar. Julle nou gesien waar ek hom gesit het, daar. Hoe kan 'n halwe sirkel? Right, DAB is 32 grade. AOC is 104 grade. Nou ek dink ek gaan vir julle so 'n bietjie kans gee om homself te kry. Hierdie is 'n lekker ene. Jy moet net soek vir hulle. Kyk die heeltyd, wat onderspan die hoek wat jy het? Onderspan hy nog iets. Dis waar jy begin.
Draai jou blaai lekker om as jy sukkel, as jy hom so wil kyk en draai dat jy dit mooi raak sien. Het julle almal al vir D gekry? Wie het nog nie vir D nie? Kyk nog so 'n bietjie. Kyk wat onderspan vir D. En dan kyk jy of daai ding wat hulle hom onderspan nie nog iets onderspan. Kyk of jy jou radiusse gehighlight het, né? Dat jy al jou gelykbenige driehoeke raak sien. Gaan ek die ou vrae stel op vir die meeskinder.
direkte kontak is as jy so na 'n master vir langer as 5 minute nader as 'n meter aan 'n persoon was. En dan is die idee om 10 dae te isoleer. As jy sekondêre kontak gehad het, so jy het nie so vaak gedruk nie, jy het nooit julle afstand gehou, so 'n tipe van goeder, dan is ons reëling, jy kan isoleer vir 5 dae en dan kyk jy na die simptome en die daar geen simptome is nie, dan kan jy terugkom. Ek dink daar is nie meer 'n black and white op hierdie nie, dis 'n grys area. 'n mens kan dit in elk geval nie keer nie, jy was nou in kontak met Janka, maar jy weet nie hoeveel ander mense is in kontak met jou ook al. So ja, kyk maar net vir simptome, as daar nie is nie, dan is dit redelik veilig om terug te gaan. So julle het in elk geval dan nou, as julle al Vrydag laas gesien het, is dit Saterdag, Sondag, Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag, Sondag, die klaar 9 dae, dan is Maandag reg. Hulle sê ek gaan lank sit as hulle positief is, en ek wil bestel Maandag, so dis aan die dag van 6000, so gaan nou Vrydag. Okay, kom ons kyk gou-gou. Laat ek julle net 'n bietjie help met hom. So, kyk. Hoek D word onderspan deur AC. AC onderspan ook vir O en AC onderspan vir B, net so dat jy dit so lank sien. So dit gaan beteken, daardie hoek D is 52 grade, want is die hoek by die middelpunt, is 2 keer die hoek by die omtrek. Het julle hom gekry? Great. Die volgende ene was gewees hoek C3. Dan gaan draai jy jou blaai as jy moet. Wie C3 se ma en pa? B en D. Het B en D ander kinders? Ja, A2 is B en D se kind ook. So hy is 32, gelyke koorde, gelyke hoeke. Dan moes jy A1 gaan bereken het. Wie kan vir my sê wat is die triek by A1? 'n gelykbenige driehoek met die radiusse. Daar soos hy. So hulle twee is gelyk, 180 minus 104 gedeel deur 2. C2, dis daai hoekie. Daar gaan jy nou hoek en 'n halwe sirkel moet gebruik. So jy sê eers daai hele hoek is 90, minus jou antwoord, minus die 32, dan kry jy die oorblywende ene. OK. Ek gaan dit nie nou so uitskryf nie, jy gaan dit nou doen weer. Jou huiswerk vir Dinsdag. OK. Is vraag 4 en vraag 5. Kyk gou saam met my, laat ek jou net 'n bietjie help. Vraag 4 het 'n middelpunt. Vraag 4 het 'n koorde vierhoek. Vraag 4 het 'n raaklyn. So hier's baie goetertjies. OK. Jy begin by stelling 1. Is daar enige, daar's 'n radius of 'n lyn van die middelpunt af. Is hy op 'n koord? Een van hulle. Nee, so stelling 1 is uit. OK, jy hoef nie andersom om te dink nie. Is daar 'n hoek by die middelpunt, hoek by die omtrek? Ja, so stelling 2, iets wat jy kan onthou. Is daar 'n deursnee? Nee, so stelling 3 is uit. Is daar 'n kriskros in jou koorde vierhoek laat dieselfde ma en pa twee verskillende kinders het? Kan jy dit sien, daar is nie 'n kriskros nie, dan sou daai en daar gegaan het. OK, so hy is nie daar nie. So sover het nog net stelling 2 wat hier kan appear. Is daar teenoorstaande hoeke van 'n koorde vierhoek? Ja. So stelling 5 kan ek in gedagte hou. Is een van hierdie lyne verleng na buitekant toe dat jy 'n buitehoek van die koorde vierhoek het? Nee. Sit net so. So hy's ook uit. Dan kom ons by die raaklynstellings. Is daar 'n radius wat op die raaklyn gaan? So hy's uit. Is daar 2 raaklyne uit dieselfde punt uit? Nee. Is daar raaklynkoord? Ja. So hier's basically net 3 stellings wat hier kan voorkom, saam met dan al die driehoek eienskappe wat daarmee saamgaan.
Kyk. Ja, vir maandag dan nou. Nee, ek jok. Ekskuus. Eksamen begin maandag. Ek mag nie ekstra klasse maandag in eksamen hou nie, so dit gaan vir Dinsdag wees. Luister hier net gou laaste ding. Kyk net as jy 5 doen. Nommer 5 het 2 koorde vierhoeke in. Sien julle dit? Daar's 'n koorde vierhoek en daar's 'n koorde vierhoek en daar's 'n raaklyn en daar's parallelle lyne. Moenie opgee met die goed nie. Hou aan, soek vir dit.